Aandag, aandag, alle entrepreneurs daar buite. Het julle al ooit begin dink aan 'n klein besigheid van die huis af, of het julle 'n klein besigheid wat van die huis af operate of van 'n klein perseel af? Wat se werk gaan alles daarin om 'n klein besigheid te begin? Ja wel, ek het klompe kleine besighede al begin. Online besighede, 'n winkeltjie van die huis af, 'n klein waantjie vir 'n winkeltjie. Maak nie saak wat se besigheid jy wil of begin of whatever nie, dit gaan daaroor dat jy moet beplan. Jy moet geld uitlê. Jy moet besluit oor wat jou mark is. Jy moet geleer word wat om te doen, wat jou mark wil hê. Jy moet iemand aanstel wat jou boeke gaan doen vir jou, o, jobs. Of jy moet nagte omsit en jou eie boeke doen. So klein besigheid is nooit net klein nie. Dit is nooit net klein nie. En die onkostes en die tyduitgawes is iets uit 'n ander wêreld uit, regtig, letterlik. Waar het jy al ooit 'n klein besigheid gesien? Of dit nou is, jy hekel vir ander mense lappies of klere of iets in daai lyn, of jy verkoop kos, of jy open 'n praktyk in mediasie. Waar in jou lewe het jy al ooit gesien dat die onkostes ophou? Dit loop net. Wel, ek het hierdie besigheid gekry, online digital marketing in die Legacy Builder, en one time koste. Die enigste ander uitgawe wat ek het, is my tyd. Dis al. En 2 ure 'n dag. So, dis 'n no-brainer vir my, want ek het letterlik al die ander goed die afgelope 11 jaar probeer. Soos ek al gesê het, ek het al probeer om, ek is my geregistreerde mediator, ek het al public relations management geswat, ek het al myself laat oplei as 'n yoga instructor vir kleintjies, maar al daai vat geld om die besigheid te begin en vat geld om die besigheid aan die gang te hou. En dan het jy nog nie eers jou mark gekry nie. Enige besigheid breek even na 6 maande. Nie binne 7 dae soos in die Legacy Builder nie. Nee. Ander besighede, 6 maande break even and then you start showing profit. Dit is rule of thumb vir besigheid. So, Legacy Builder, no-brainer vir my. Daarom is Ouma's Daily Paycheck op die binne 7 dae, binne die eerste 7 dae from start, kan jy jou eerste profijt wys. So as jy 'n bietjie meer wil weet, wil ook weet hoe om binne 7 dae profijt te wys en nie 6 maande te wag nie. As jy ook wil belangstel in digital marketing, as jy wil weet wat die Legacy Builder alles behels, sê net 'n yes en klik op my bio, of ek stuur vir jou die link, of sê net 'n yes en vind 'n bietjie meer uit. Mooi dag!